Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Kan julle glo dat ons al by die laaste week van Augustus is? Wat beteken dit is die einde van die winterseisoen. Met dit wil ek vir julle my gunsteling grimeervoorkomers wys wat jy kan gebruik vir date night of 'n spesiale geleentheid. Ek het so te sê alreeds my grimering gedoen en dit behels my onderlaag, blosser, bronzer, wenkbroue en mascara. So kom ons begin met die oë. Kom ons wend aan 'n bietjie concealer op ons ooglid om enige rooi aartjies te verbloem. Ek versprei dit op my ooglid en net onder my wenkbrau. Ek gaan 'n medium bruin oogskadu aanwend op die buitekantste hoekie van my oë. Daarna gaan ek dit versag en verleng in 'n opwaartse rigting. Hierdie is 'n aandfunksie, so ek gaan effens donkerder gaan. Onthou dat jy in lae kan werk. So jy begin lig en jy werk jouself op tot jy gemaklik is met die kleur. Ek gaan dieselfde donker kleur op die binnekantste hoekie van my oë aanwend en probeer slegs op my ooglid werk en volg my vorm van my oë. Sodra jy klaar is, moet dit 'n halo effek gee op jou ooglid en dit is waar ons lekker kan speel. En dit is nou waar jy kan besluit of jy jou oë so wil los of wil jy 'n matte oogskadu op jou ooglid gebruik of 'n shimmer. Ek gaan natuurlik 'n shimmer gebruik en gaan die mooi goue kleur aanwend. Ek wend dit aan op my ooglid tussen die twee donker kleure. Met dieselfde bruin oogskadu gaan ek dit aanwend hier onder my ooglid. Dit sal jou ooggrimering versag en bymekaar bring. Kom ons sit bietjie van daardie goue shimmer onder die ooglid vir ekstra sprankel. Ek hou van 'n dun oogomlyner lyntjie op die boonste ooglid. En ek hoop julle gebruik my lig en druk aksie, want dit gaan jou lewe verander. Ek gaan 'n laagie mascara op my boonste en onderste wimpers aanwend. Omdat hierdie 'n aandfunksie is, gaan ek individuele wimpers aansit sodat my wimpers vol lyk. Met my lipkleur wil ek meer dramaties wees en gaan 'n donker wynrooi kleur aanwend. Wanneer ek 'n donker kleur gebruik, omlyn ek altyd my lippe met 'n lippotlood en gaan sommer dieselfde potlood gebruik om my lippe mee in te vul. En jy kan altyd besluit of jy 'n lipstifie daaroor wil aanwend. Ek hoop julle hou van hierdie grimeervoorkoms en dat jy dit wel sal probeer met jou volgende date night. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.